Hier is God se woord vir jou op hierdie oomblik. Sê dit, ek dra vrug van die Heilige Gees. Galasiërs 5 vers 22 tot 23 sê, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, geloof, sagmoedigheid en selfbeheersing. En in die naam van Jesus wil ek saam met jou kom staan. Ek wil jou hand vat saam met jou as 'n gelowige. Weet jy, ek en jy glo in die Here. Ek en jy glo in die Here Jesus Christus, die verlosser van alle tye, die opstandingskrag deur die Heilige Gees. En die Heilige Gees kom op hierdie oomblik en bring vir jou liefde. Dit bring vir jou vandag blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, geloof, sagmoedigheid en selfbeheersing. Dis jou erfenis vandag. Vat dit vandag. Dis joune vandag. As jy vandag in 'n moeilike tyd is, dalk lê jy in 'n hospitaalbed. Dalk is jy vandag in 'n uitdaging. Dalk is jy ergens in jou kar op pad en jy luister hierdie woord. Dalk is jy besig om op te staan en jy sê, weet jy wat, ek moet hierdie dag aanpak en daar's groot challenges vandag. Dan wil ek vandag vir jou sê, die Here sê wat vandag vir jou in store is, wat gereed maak. Ek wil amper sê soos plekke, soos borde waarin jy oorwinning op oorwinning gaan kry, wat sal lees en sê, ek gee vir jou hierdie oorwinning. Die eerste ding wat jy vandag gaan beleef is die liefde van die Here. Die Here is lief vir jou. Hy is lief vir jou. Ek wil dit vir jou sê, hy is lief vir jou. Hy is lief vir jou. Hy vul jou met blydskap. Hy vul jou met vrede. Lees Galasiërs en sien dit. Dis jou deel. Jy kan vandag sê, ek leef nie meer volgens my eie natuurlike natuur nie. Ek leef deur die Heilige Gees en die Heilige Gees bring op hierdie oomblik vrug na tevoorskyn. Ek is deel van God se plan. Ja, die vyand het vir jou gesê, jy's hopeloos. God sê, jy's deel van my plan. Jy's deel van my oplossing, jy's deel van my oorwinning. Jy is kosbaar en waardevol vir die Here. Ek wil dit vir jou vandag sê, vrugte groei nie deur harde werk en inspanning nie, maar deur om te bly in die Heilige Gees en in die Heilige Gees te wandel. Vader, in Jesus naam bid ek dat U op hierdie oomblik nuwe krag sal bring, dat die liefde van die Here sal deurbreek. Ek bid vir jou vandag vir liefde. Ek bid dat die Here jou sal dra en jou sal beskerm. Dis nie inspanning nie, dis waar jy geplant is. En mag jy vandag geplant wees by waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd. In Jesus naam. Amen. And God bless.